Ons soek net sukses op hierdie show en goed vir vibes. Wel, gepraat van goed vir vibes, sy is wel bekend in die Suid-Afrikaanse vermaaklikheidssirkels. Sy is op televisie en soap operas en sy is ook in films. Ma van twee en ek moet sê sy is rietskraal met sulke lang uitgestrekte bene. Ek kyk nou al jou oggend vir haar. Jana Strydom is in ons ateljee en sy praat oor hoe sy balans hou tussen al hierdie goed wat sy aanpak en dan ook oor ma wees. Welkom by die show. Baie dankie. Lekker. Dis baie lekker om jou te kan kuier. Jy lyk amazing. Dankie. Baie dankie. Harde werk. Ek weet dan ons word baie vroeg wakker en ek weet ek vind dit baie moeilik om jy weet gesond te leef en oefen al die ons probeer hard maar ek meen jy kry dit reg. So ons hoop ons 'n bietjie advies kry van jou. Maar listen, jy gebruik die Jawbone en ons gaan gesels oor die Jawbone bandjie. Ons gee dit nou al weg oor die afgelope week of wat hier op die show. En ek wil graag weet hoe dit jou lewe beïnvloed, maar eers vertel ons 'n bietjie meer oor jou. Waarmee is jy besig op die oomblik? Ek is op die oomblik besig om 'n featurefilm te verfilm saam met Darryl Rood. Dink se naam is Treurgrond en ek speel 'n polisiekap. Hoe kyk daar? Wie is dit? Dis my dogtertjie. Dis Luka. Sy op die stel saam jou. Dit was in Swartwater gewees en sy was ja, sy was dit sy het haar film debut gemaak. Ai, julle kyk baba. Sy was saam met my op dit en my seentjie Uan het my seentjie in die show gespeel wat actually geskied word. So dit was nogal intens gewees want jy sit jouself in die karakter en jy weet jou seun word doodgeskiet en hier sien ek foto's van my eie seun so dit was nogal hektiek maar hoe kry jy balans ek bedoel jy werk jy's op stel jy praat van familielewe jy moet besig om pull-ups te doen nou ja ja dis ek en Lou Venter ek ken vir Lou goed hy self 'n grapjas maar hoe onthou jy balans ek moet sê as 'n ma met jong kinders is dit is dit maklik om jy's besig. Jy's die hele tyd op jou voete. Letterlik ek klok omtrent 7500 steps average elke dag. Is dit nou op die Jawbone? Dis nou op die Jawbone en dit is sonder dat ek gaan stap of gaan oefen of so iets. Want jy hardloop heeltyd. Want jy's heeltyd op jou voete. My dogtertjie is 2, my seentjie is 4. So sien jy hulle gereeld? Want jy's heeltyd op stel. Nee, dude. Dit nie ek sien hulle gereeld. Okay, ja. Nee, ek inkorporeer my kinders saam met my in my werk met Swartwater was ons vir 6 weke in Aniston. Ek het hulle saam met my gevat. En 'n nanny en ouma het saamgekom, maar ek probeer hulle soveel as moontlik deel van my lewe hou en ek is 'n betrokke ma en dit daar op die foto. Dis ek en my man. Hallo. Dit was in Oostenryk toe ons gaan snowboard het. Maar ek sien julle lyk baie aktief. Baie aktiewe familie. Ons hou van die buitelewe en buite outdoor activities doen en so aan, maar ek moet sê weer eens met kinders wat klein is, is dit moeilik om Dit is moeilik om alles te doen. So mense gaan stap met die kinders, jy gaan stap met die honde. Ek het ook 2 Frenchies fokker. Ek sien dit baie gemaklik. Ek moet vir jou vra, jy het gesê jy klok omtrent 7000 tree op jou Jawbone. Ja. Hoe belangrik is dit vir jou om rekord te hou van miskien wat jy eet, jou oefening, daai tipe dinge? Ek meen dit is presies wat die Jawbone vir jou doen. Ja. Kyk, ek meen as akteur is jou liggaam is jou instrument. Dit is wat jy het. Ek het net dit om my werk te kan doen en om toekomstige werk te verseker vir myself. So dit is baie belangrik om aktief te wees. Dit is baie belangrik om jou liggaam gesond te hou en seker te maak dat jy byvoorbeeld in hierdie rol wat ek nou doen, kan doen wat gevra word van jou. Dis 'n aktiewe rol. Daar's baie aksietonele, daar's hardloop, daar's alles so. Dit is belangrik, ja. Selfs in jou persoonlike lewe en selfs by die werk, hoe inspireer jy jouself en ook jou familie om gesond te bly die hele tyd? Ek het vroeër vir Jana gesê dis soms moeilik. Jy weet, hulle sê vir jou vir 'n rol verloor 5 kg en dan tel jy 20 op. hoe inspireer jy jouself en ook almal om jou om gesond te lewe? Ek is gelukkig ek hou van gesonde kos. Ek hou ook van ongesonde kos, maar ek hou van yoghurt, ek hou van vrugte, ek hou van die gesonde keuses. So dis nie vir my moeilik om gesonde keuses te maak nie en sorry for you. Ek maak die kos, so jy moet eet wat ek maak. So die gesin met my inval, hulle het nie hy's veel van 'n keuse nie. Dis vir my snacks. Hy wou ons het dit nou al heeltyd gedoen elke dag hierdie week in die maand van Oktober. Gee ons een van daai Jawbones weg. So jy kan ook een kry. Dis regtig baie maklik. SMS the keyword challenge and also your Woolworths my school my village my planet card number to 33728 and you could be walking away literally with the Jawbone and clocking your steps. Too. And then you could look as good as Jana. Jana het soos 'n matriek het sy soos 18 kg opgetel. Yeah, en nou sy soos tussen 'n nommer 6 en 8 rokkie. Haar maag is so plat, mense sou nooit sê daar was 'n baby nie. Daarom ek het nou alles gecheckel, hè. Ek het jy check my uit. Ek het jou uitgecheck die jy by stal kom. Ek weet alles. Okay. Nee, maar jy lyk goed. Baie dankie. Ja, jy lyk amazing. Dis lekker om 'n device te hê wat
wat mense nou weet, jy weet dit is nou geakkrediteer mos deur Discovery Vitality. So dis lekker om sonder om te gaan swipe by die gym, kan ek nog steeds reward word daarvoor want ek is aktief genoeg. So dan kry ek nog steeds my punte en ek kry nog steeds my status klim en so aan. So dis nice. Ek hou van dit. Love it. Jana, baie dankie dat saam met ons kon kuier vanoggend. En sterkte met alles wat in die toekoms lê. Baie dankie. Yes, Jana Strydom. Oh, what a phenomenal woman in South Africa. I mean, we can do anything but just look up to her. Yeah, well, there's loads more happening on the show other than just Jana. Thanks again. Graham, what you got?